Lukas 8 vers 4 tot 8. Uit verskillende dorpe het aanhoudend mense na Jesus toe gestroom, en toe 'n groot menigte saamgekom het, het hy vir hulle gelykenis vertel. 'N saaier het uitgegaan om saad te saai. Met die saai het 'n deel op die pad geval en dit is vertrap en die voëls het dit opgepik. 'N ander deel het op 'n klipbank geval en nadat dit opgekom het, het dit verdroog omdat dit geen vogtigheid gehad het nie. Nog 'n ander deel het tussen die onkruid geval en die onkruid het daarmee saamgegroei en het laat verstik. Daar was ook 'n deel wat in goeie grond geval het en dit het opgekom en 'n honderdvoudige oes gelewer. Toe hy dit gesê het, roep hy uit: "Wie ore het en kan hoor, moet luister." Jesus vertel in Lukas 8 die baie bekende gelykenis, vir ons in elk geval baie bekend, van die saaier wat uitgaan met sy saad en dit gaan saai, en van die saad val in die pad, van die saad val op 'n klipbank, van dit val tussen die onkruid en van dit val op goeie grond. Die saad natuurlik, sê Jesus agterna wanneer hy vir sy disippels verduidelik waaroor hierdie gelykenis gaan, die saad is die woord van God. En dan sê hy sommige van die saad val op die pad. En dit is die mense wat die woord hoor, maar dit skiet nie wortel in hulle lewe nie. Die duiwel neem dit weg. Hulle word nie gered nie. En is so tragies dat daar elke dag mense is wat die woord hoor, dit hoor, maar dit maak nie impak op hulle lewe nie. Dit lei nie tot geloof nie. Dan sê Jesus, is daar ook saad wat op 'n klipbank val. En dit is die mense wat die woord hoor en dit met blydskap aanneem. Dit glo. Hulle kom tot geloof, maar die woord skiet nie wortel in hulle lewe nie. Die geloof hou net 'n kort tydjie, want die oomblik wanneer hulle geloof op die proef gestel word, dan gee hulle moed op. Die oomblik wanneer dit swaar gaan, dan draai hulle rug op God. Dan versaak hulle geloof. En dan sê Jesus, val sommige van die saad tussen onkruid. En dit verteenwoordig mense wat die woord van God hoor. Dit glo, maar die sorge van die lewe neem die woord uit hulle harte weg. Hulle raak so besig met die wêreldse dinge, met rykdom najaag, met die genietinge van die wêreld, met die sorge, die probleme van elke dag, dat hulle geen vrug dra nie. En dan sê Jesus, is daar ook die mense wat goeie grond is. Die woord val in hulle harte. Dit kom op, hulle volhard in die geloof en hulle dra vrug. En nou is die vraag, watter grond is jy vandag? Is jy 'n klipharde pad wat jou net afsluit en nie wil hoor wat God sê nie? Is jy dalk so 'n klipbank? Jy hoor die woord, jy neem dit aan met blydskap, maar die oomblik as daar swaar kry kom, die oomblik as jy op die proef gestel word, dan gee jy moed op. Is jy dalk onkruid? Glo jy die woord? Hoor jy dit? Maar die lewe hou jou so besig. Die gejaag na rykdom en na besittings hou jou so besig. Die sorge van die lewe hou jou so besig dat jy geen vrug dra nie. God wil hê jy moet goeie grond wees. God wil hê jy moet die woord hoor, dit met 'n opregte hart aanneem, dit bewaar en vrug dra. Kom ons bid en vra die Here om ons te help om vrug te dra. Here, dankie dat U woord vir ons kom gee. Ons gebed is dat dit vrug sal dra in ons lewe, Here, 'n honderdvoudige oes sal oplewer. Vergewe my waar ek miskien in die verlede besig geraak het met die wêreldse dinge, met die sorge van die lewe, met rykdom najaag. Help vir my om te fokus op U. Help vir my om elke dag te glo sodat ek kan vrug dra. Amen.